As daar struikelblokke, as 'n werkende ou in jou pad inkom, wat maak jy? Gee jy op of gaan jy aan? Nou, my naam is John Faber, ek is hier van Bloemfontein, ek is 'n werkende pa. En ek het Januarie maand vir my besigheid gekoop wat ek elke dag moet bykom. Ek moet elke dag opdaag. En 'n struikelblok het gekom en ek was vir amper 'n week wat ek niks kon gedoen met my besigheid nie. Maar dit het my nie gestop nie. Ek het daai besluit gemaak om aan te gaan, weer oor te begin. Weer te sê, luister, hierdie besigheid werk, baie bewyse is daarso en mense kan 'n dollar inkomste aanlyn in vir Suid-Afrika verdien deur 2 ure 'n dag te werk. Nou, as jy ook daai werkende pa is of werkende ma is wat weet jy het struikelblokke, finansiële struikelblokke en jy wil daar uitkom, maak hy besluit sodat jy nou kan begin. Stuur vir my WhatsApp of my nommer is in my bio, of sit vir my in die comments begin en ek deel met graagte die inligting met jou. Ek deel ook 'n gratis PDF met jou sodat jy kan sien hoe hierdie besigheid werk.